Okay, ek het nou maar besluit om gou daai deel ook af te neem. So as jy nou hier staan en jy neem terug af, hier so is 'n nice bank. TV. Slaapkamertjie baie klein is, maar heel alright is. En dan ja, hier so is die eetkamerdeel. Dis waar al ons tasse uitpak. Het lyk nou beter, is baie naar gelyk op die stadium. En dan hierdie deel het julle al gesien. Hier so 'n klein kantoortjie ding as jy wil hê. Badkamer, kombuisie, net alles wat jy wil hê. Agterdeur, die na binnehof toe gaan. Nog 'n agterdeur. Kom ons kyk of ons 'n kat sien. Daar is partykeer 'n kat hier so. Ons gaan kyk. Nee, ek sien nie nou 'n kat nie. Maar ja, dis hoe dit lyk. Die son skyn lekker. Seker so 20 grade, 22 grade. Net lekker. Ja. So, het ons skottelgoedwasser, wasbak, koffiemasjien, stoof, oond, yskas. Hier is yskas hier agter. Microwave, borde, al daai dinge wat jy wil hê. O, en agter die deur het ons nog wasmasjien, tuimeldroër en al sulke goeders. En die eetkamer en hier is die gangetjie. Baie styl trappe, 3 stelle trappe om hier bo te kom. Dis die slegste deel van die hele ding. Verder is die Airbnb hierdie apartment regtig baie, baie nice. Hier is maar die deel waar ons die hele tyd is. As ons hier is. Dit is ook maar min hierso. Ja, daai venster hou ons oop met 'n boek. Weet jy, ek kry hom net gefigure nie. Maar hier het dan blinds en so, want dit raak eers 10:30 donker en in die oggend vroeg al hier by 4 uur is dit lig. So, ja, dis hoe dit lyk. Very nice. Very, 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 very nice. Nou ja, sien julle een van die dae. Bye.